Julle, ek was nie gereed hiervoor nie. 'n Simpel doktersbesoek het my George Mediclinic toe gestuur, julle. 1 2 3, alles het so vinnig gebeur, but okay. Ek is toe hier deur, julle. En ek het omtrent so hierdie tyd daar gekom by die check-in punt. So ek het my file gemaak en hier het ek gou gewag, want hulle moes nou natuurlik observasies doen en 'n urine monstertjie neem. So al die goedjies word mos maar gedoen voor jy mos nou na 'n kamer toe geneem word. En dan hulle het toe my eerste druppie gesteek en hier het ek net uitgekom na my MRI, want hulle het vir my weggestuur vir 'n MRI. Julle, dis 'n experience wat ek nie weer deur wil gaan nie. O, ek in sulke small spaces, not for me. So dat ek nou my tweede druppie in en die druppies is maar net vir die pyn en so teen 10:22 het hulle vir my na my kamer toe geneem. Die is nou waar ek gaan slaap. En natuurlik moet ek mos nou kom regmaak vir die aand en my nagkleertjies aantrek en so aan. En uiteindelik is ek toe nou op pad Kuwait toe, julle, vir my eerste aand se stay in die hospitaal. En hulle is so oulikies, hulle het vir my tee daar gelos terwyl ek reggemaak het in die badkamer. En daar maak ek nou net gou vir my 'n lekker koppie tee, net om kalm te raak en te woesa. So ja, tyd om in die bed te klim en dan my teetjie te drink voor ek mos nou gaan slaap. En ja, vir die nuwe dag, want 'n mens weet nie wat lê môre voor nie. Daai was my late night snack, so ek eet net gou my broodjie. Maar soos julle weet, magies vol en oogies toe. So ek sê eers good nights. Tyd vir my eerste slaap in die hospitaal.